Nazim hoort nie in die politiek nie. Hy doen dit vir die verkeerde redes. Dit moet ons fokus wees. So jy stem saam met my. Ons moet vir mense wys hy's 'n fraud. Nee. Ons moet vir mense wys ek is die beter kandidaat. Fokus op ons sterkpunte, nie op Nazim se swakpunte nie. 'n Moddergeveg met Nasim sal ons nêrens bring nie. Hy sal enigiets doen om nie te betaal vir sy sondes nie. Selfs om Sia se reputasie onherstelbaar te vernietig. Bridget is reg. Daar is nog net 'n paar dae oor. Ons kan nie nou momentum verloor nie. Die verkiesing is om die draai, so ek sal eenvoudig net harder moet campaign. Sia se platform is betroubaarheid en empathy. Mudslinging sal sy image crash. Ek wil seker maak Ruiterbos word verteenwoordig deur iemand wat Ruiterbos se belange op die hart dra. Maar niks goed sal daarvan kom as Nazim nog meer mag het nie. Soos die wind sal waai.